Onthou nou die dag toe sê ek, die Amerikaners praat van 'n Southern African Corridor, wat hulle wil begin. En hulle wegspringpunt is daar in Suidwes in Walvis Bay. Maar dit gaan ook oor die Lobito Corridor in Angola. En maak nie 'n fout nie. Die groot vrug hierso is Suid-Afrika. Suid-Afrika is, ek dink in Afrika die land met die langste kuslyn, as ek dit nie mis het nie. Dis iets wat ons nou nogal vir die kinders op skool leer. Nou staan hierso, luister mooi, hierdie ryp vrug wat Suid-Afrika is, hy is eintlik papvrot al. South Africa misses out on billions in shipping revenue as Strait of Hormuz disruption drives Cape of Good traffic surge. So, wat gebeur nou? Die ouens kan nie daarbo iets doen nie. Vir die eenvoudige rede, die straat van Hormuz is toe, so daar's klaar 'n probleem. En die Straits van die Bab el-Mandeb is eintlik vir alle praktiese doeleindes toe vir Jode skepe, vir VSA skepe, enigiets selfs vir NAVO skepe. So hulle kan nie daar deur die Rooi See gaan en dan verby daar by Jemen, Somalië verby nie, dan bom die Jemens hulle, die ou Houthis hulle met drones. In so mate dat die VSA onlangs toe hy 'n vliegtuigskip moet stuur daar na Saudi-Arabië toe ry hulle hier om die suidpunt van Afrika. Wow. So met die gevolg is, hoe moet hulle nou ry? Hulle ry nou om die Kaap. En Suid-Afrika sit met baie hawens. So uit Kaapstad, Simonstad vir militêre voertuie, militêre vaartuie. Hy het Port Elizabeth, hy het Durban, hy het Richards Bay. So hier's baie hawens waar hy kan aandoen. Nou staan hier, a surge in global shipping traffic around the Cape of Good Hope is exposing South Africa's inability to convert strategic positioning into economic value even as geopolitical disruptions reshape global trade flows. Ja, wel as die ANC die situasie mooi reg kon lees, dan sou hulle groot geld gemaak het uit die hawens, wat so vervalle geraak het. Onthou die Kasiet en die Gamiet, die Kanaaniet kan mos nou nie. Hy is mos nou maar 'n knegg, so hy sukkel om 'n ding in stand te hou, never mind om te initieer, dit sê die Bybel. Nou sê hy, hier gaan so baie geld, commercial traffic via the Cape of Good Hope has more than tripled in recent years, according to IMF Port Watch data, with about 20 vessels passing daily between March and April, up from 6 in 2023. So die ANC-regering kon gepocket het, groot geld, as hierdie hawens van ons gewerk het. So, dit wys jy, daar staan, ek het nou nog miljarde se beleggings in hawens. Daar is nou plan, hulle wil nou iets met die hawens doen, hulle wil nou kyk of hulle iets daar kan doen. Nou weet ek nie of BlackRock daar betrokke is nie, of wie gaan nou die beleggings gee om die hawens reg te maak. Want hierdie ouens gaan die hawens reg maak en dit vir die ANC gee nie. Ons moet nou nie dom wees nie. $1 billion a day, that is what SA loses through freight failures. $1 billion a day. Haai, dis baie geld. En dit is eintlik mahala, né? So, luister nou mooi, nou kom ons weer terug. Suid-Afrika is 'n ryp vrug wat geplig gaan word deur hierdie Brittanje en VSA, deur die NAVO-lande, onder andere ook Duitsland, want hulle soek die steenkool om hulle ekonomie te dryf, om 'n oorlogsekonomie daar te stel. Want dit sal goedkoper wees as die gas wat hulle kry daar van die VSA af. So, hulle moet Suid-Afrika nou so destabiliseer, dat iemand, sê maar die Zulus gaan probeer om die regering te lig, of die migrants in Johannesburg, daar gaan in elk geval soveel moeilikheid wees, jy gaan nie jou kop by die deur uit kan steek nie. Met die gevolg is, as hulle van die ANC-regering ontslaa raak, dan sit hulle 'n puppet government in plek, en voila, al hierdie shipping traffic en al hierdie hawens kan onder BlackRock of onder die VSA inkom, onder hierdie groot monopolie, en dan het hulle beheer oor die stelsel en beheer oor die suidelike roete, die Suidsee roete. En onthou wat het ek gesê, die VSA wil die hele westelike hemisfeer beheer, en volgens 'n visioen van Blikstemdromer gaan ons dit heel moontlik sien. En dit is hoekom ons
hoekom die FSA praat van die Southern African Corridor. Hulle is nou maar net nie openlik oor die planne op die tafel om Suid-Afrika in te sluk as deel van hulle ekonomiese planne saam met Duitsland en die United Kingdom. Maar om by daai punt uit te kom, moet hier 'n bloedige revolusie wees. En jy, wit man, jy's die Peloni in die toebroodjie. Sluit aan by Suidlanders, kry 'n onttrekkingsplan. Dink by jouself, wat gaan jy maak wanneer die tyres in die strate brand en die massas kom afgehardloop met hulle pangas en vir jou verduidelik hoe honger is hulle?